Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 1, die felste oorlog van alle oorloë. Ons geheeteks is in Openbaring 12 vers 7 en 8. En daar het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak. En die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vinde nie. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg om nog 'n les in u naam te doen. Ek vra dat u ons ore en oë sal oopmaak om u boodskap te ontvang. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 2 April. Planeet aarde raak betrokken. Toe God die aarde geskep het, het hy dit volmaak geskep. Die Bybel sê dat hy alles wat God gemaak het, gesien het, en dat dit baie goed was. Daar was geen vlek van sonde of boosheid enige plek nie, maar hy het aan Adam en Eva dieselfde vryheid van keuse gegee, wat hy aan Lucifer gegee het. Hy wou nie robots op aarde hê nie, net so min as hy robots in die hemel wou hê. In werklikheid het hy moeite gedoen om hierdie vryheid duidelik te maak. Hy het 'n boom in die tuin geplant en dit die boom van kennis en goed, van goed en kwaad genoem. Hy het daarop gestaan om vir Adam en Eva daarvan te vertel, omdat hy seker wou maak dat hulle weet dat hulle 'n keuse gehad het. Satan het na die boom gekom en terwyl Eva daar gewandel het, het hy vir haar gesê, "Julle sal sekerlik nie sterwe nie, want God weet dat julle oë sal oopgaan as julle daarvan eet. En julle sal soos God wees, kennende goed en kwaad," soos Genesis 3 vers 4 en 5. Met ander woorde, as jy van hierdie boom eet, sal jy 'n nuwe sfeer van bestaan betree. Jy sal opgewondenheid hê. Jy sal 'n opwinding hê wat jy nog nooit voorheen geken het nie. Eva, God hou iets van jou weg. Hier, neem die verbode vrug en eet dit. Toe Eva en later Adam daardie keuse gemaak het, het hulle 'n deur oopgemaak wat God vir altyd wou toehou. Dit was die deur na sonde, die deur na lyding, hartseer, siekte en dood. Genesis 3 vers 1 tot 3 lees: "Maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het, en hy sê vir die vrou: Is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? En die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe." Dan Romeine 3 vers 23 lees: "Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God." Romeine 5 vers 12 lees: "Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het." Op sy kern is sonde rebellie teen God. Sonde skei ons van God. Aangesien God die bron van lewe is, lei skeiding van God tot die dood. Dit lei ook tot kommer, angs en siekte. Die lyding in ons wêreld is uiteindelik die gevolg van die lewe op 'n deur sonde verwonde planeet. Dit beteken natuurlik nie dat elke keer as ons lei, ons gesondig het nie. Maar dit beteken wel dat elkeen van ons geraak word deur die lewe op aarde. Genesis 3 vers 15 lees: "En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hom in die haksteen byt." Levitikus 5 vers 5 tot 6 lees: "As hy dan een van hierdie dinge skuldig is, moet hy bely waar hy teen gesondig het, en as boete vir die sonde wat hy gedoen het, aan die Here 'n ooi bring van die kleinvee, 'n skaaplam van 'n bok, as sondeoffer, en die priester moet vir hom versoening doen weens sy sonde.
dan Johannes 1 vers 29 lees, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom, en hy sê, daar is die Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. In die bogenoemde verse kan ons duidelik sien, dat God klaar 'n plan ingestel het, om die mens te verlos van sonde. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat U ons klaar verlos het van die sonde. Die sonde wat siekte en lyding bring. Dankie Here dat ons op U kan vertrou en dat ons ons sondes kan bely aan U. Vergewe ons vandag vir al ons sondes en help ons om nie meer te sondig nie. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.